sei goeiemôre graad 6e baie welkom by les 4 van oor al 6 ons gaan ver oggend praat oor Levitikus nou ehm um, ek weet dat uh, Levitikus miskien nie jou gunsteling boek in die Bybel is nie vir baie mense as hulle begin met Levitikus lees dan kom hulle tot by hoofstuk 2 en dan besluit hulle al, alrei dit hier is nie vir my nie ek gaan dit skep En tog is Levitikus een van die belangrikste Ou-Testamentiese boeke om te lees omdat dit 'n geweldige invloed het op ons verstaan van die Nuwe Testament, van wat Jesus kom doen het. So kom ons begin. Voordat ons begin, kom ons maar gou die toe die o. Here Jesus, baie baie dankie dat ons hom net vanoggend voor U kan kom sit en kan weet dat U by ons is en, en Vader, dankie dat ons uit Levitikus gaan leer wat dit wat U vir ons gebring het in Christus, 'n wonderlike offer wat vir ons uh um, aan die kruis gesterf het en wat sy bloed vir ons gevloei het en wat sy sonde wat ons sonde wegneem. Dankie Vader dat uh Levitikus ons da daarin herinner dat ons 'n offer nodig het. 'n Offerlam nodig het. Ons loof en prys dit daarvoor, breek dit vir ons oop in hierdie oggend in Jesus naam. Amen. Alraight. Wat ons gaan doen is weer, ons gaan deur uh julle jy het julle boekies hier. Oor al se boekies kry dit gou uit. As jy dit vergeet het, gaan raal dit gehou. Pouse my, dan haal jy dit gou en dan gaan ons aan met ons met ons eh uh, Bybelstudie. Kom, spring weg. Levitikus 9 vers 2 sê: Hy sê toe vir Aaron, vat 'n bilkalf en 'n ram, albei sonder liggaamsgebrek en offer die kalf as 'n sondeoffer en en die ram as 'n brandoffer aan die Here. Nou die hele boek van Levitikus en julle kan dit invul, julle sal sien hier sou is weer die invul, so ons gaan eers dit die invul doen. So terwyl ek praat, ek gaan vir julle sê wanneer julle moet invul en dan vul julle net die ontbrekende woorde daarin. Nou die hele boek van Levitikus gaan oor die wette en die reëls wat die Here vir Israel gegee het. So die wette en die reëls invul. Um en wat wonderlik is daarvan is die Here wil eintlik vir Israel hierdie nuwe volk maak. Hulle kom nou net uit Egipte Hulle het dit slavernry geleef. Hulle het die uh, afgode van die Egiptenaars aangeleer, die die afgodsdiens en en God wil vir hierdie volk om in, in in wat in wat nou uitgetrek is uit Egipte in die woestyn rond dwaal, wil hy 'n nuwe volk maak. En hy wil hulle versta, help verstaan dat hy 'n God is en hy's die enigste God. En hoe wil hy hê hulle moet leef? En so dis belangrik in Levitikus om dit te verstaan dat God wil hê hulle moet weet hoe hulle moet leef. En dan ook die belangrik die Israeliete moes geleer word hoe om tot God te bid en hoe om uh, hoe om hom te loof. So dis die ander twee wat in veral hulle hy, moet leer hoe om te bid en hulle moet weet, leer hoe om om te loof. Nou hier is die ding wat hulle ook moet weet is elke keer as daar sonde gedoen word, dan moet daar offer wees. Dit wil sê as ons teen God gesondig het, as ons verkeerd gedoen het, as hulle die 10 gebooie gebreek het, dan moet daar tog iets gebeur. Of God moet straf, of daar moet 'n offer gebring word wat hulle sonde sal kan dra. Dis waaroor Levitikus gaan. Dis waaroor die reëls en die wette en die offers gaan, is sodat Israel van weet dat wanneer hulle teen God gesondig het, dan moet 'n offer kom. En die offer moet geslag word en die bloed moet vloei sodat iemand die sonde kan dra wat hulle gedoen het. Nou dis interessant dat ons ons as uh, moderne mense, miskien dink jy, of dis weird, verstaan jy, wat gaan daaraan? Ek meen 'n 'n dier kan tog nie my sonde dra nie. Ek onthou natuurlik uh, ons uh, ons het altyd pak gekry. In daai tyd my pa's nog pak gegee as ons iets verkeerd gedoen het. En ek onthou een keer, was ons was vyf broers en ek onthou een keer het ek en my ander broer uh, iets stouts gedoen. Ek weet nie eens wat daai nie. En toe my pa ons op pak gee, toe sê my een broer vir my pa, hy kan maar vretse hou, hy sal vretse houe vat. En my pa was so uit die veld geslaag dat hy dat hy ons toe met 'n waarskuwing weggestuur het. Maar dis eintlik wat hy, wat dit beteken is jy dra die straf van iemand anders te en nie die lam het die straf gedra. Nou ons weet, dis interessant, en in Levitikus het hulle jaarliks, het hulle offers gebring, of weekliks offers gebring. Jy weet, hulle kon nooit genoeg offers bring om al hulle sondes te vergewe nie. En dit was die punt eintlik wat gewys word in Levitikus. Daar's altyd nog 'n offer. En later in die Ou Testament sê sê die Here vir Israel, ek is moeg van al julle offers. Julle bring offers en dan sondig julle en dan dink julle julle kan volgende week weer 'n offer bring en dan sondig julle weer. En dan sê hy doen liewerste wat reg is. Sy so, kom agter dat hierdie offers wat gebring word nie eintlik 'n verskil gemaak het aan die manier waarop Israel geleef het nie. Nou kom ons volg nou die laaste een en Levitikus leer ons van die verskillende offers wat die volk aan God moes bring. Nou weet jy, jy lees van Levitikus se klomp verskillende offers. Brandoffers, wirokoffers, offer vir sonde, offers omdat jy dankbaar is, offers omdat jy jou 10de wil gee, ehm um, van dit wat jy jou eerste opbrengs en so daar's 'n so klomp offers wat gebring word. Nou hier's die ding, hoekom so is dit hoe so belangrik? Hoekom Levitikus so belangrik is en voor jy verdink aan al die offers, moet jy hierdie volgende onthou. sien vir Jesus in Levitikus. Ons het alreeds gesê hierdie offers kon niks 'n verskil maak aan mense se sonde nie. Dit kon nie mense se sonde wegneem nie, want hulle moes elke jaar gesondig het. Jy sal lees in die boek Hebreërs in die Nuwe Testament, dit is 'n boek genaamd Hebreërs. Jy moet hom miskien ook lees, maar Hebreërs vertel dat geen van daai offers die sonde kon wegneem nie. Maar dit was eintlik besig om vir ons te wys na 'n ultimate offer wat sou kom wat die sonde wel kon wegneem. Wie kan vir my sê wat wat was daai offer? Wie was daai offer? Wie kan vir my sê? Ja, is almal reg. Jesus was die offer. Jesus was die offer. Nou interessant genoeg, hulle vertel altyd hulle te offer gebring van 'n lammetjie want hulle geslag het sonder gebrek. Jy kon nie 'n offer bring met 'n gebrek nie of waar iets fout was met die lam nie. Hy was sonder gebrek en so was Jesus sonder sonde. Hy was sonder sonde en hy is die enigste een wat die ultimate offer kon gebring het vir ons sondes. En hier's die wonderlike ding om te sien in Jesus se lewens is. Toe hy gesterf het, het hy vir eens en vir altyd vir ons sondes gesterf. Daar is geen meer offer nodig nie. Ons het nie meer offer nodig nie. Ons staan op een offer vandag en ons staan op die offer wat Jesus gebring het toe hy vir ons gesterf het en sy bloed vir ons gevloei het. Dis hoekom die bloed so belangrik is. Hy het op hom die straf geneem van ons sondes. Hoe wonderlik is dit nie? Hoe wonderlik is dit nie? Hy het vir eens en vir altyd die straf geneem vir ons sondes. Blaai gesaam my. Ons gaan gou in die Bybel kyk. As jy nie die Bybel het nie, uh, moet jy hom nou gaan haal. Suppose so, my weer dan haal jy gou jou Bybel want ek gaan vir julle teksvers lees. 2 Korintiërs 5. Dis in die Nuwe Testament. Jy sal sien die Nuwe Testament is hier in die agterkant van die Bybel. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê die volgende. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel sodat ons Deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Hoe wonderlik is dit nie? Kom ek lees dit weer vir julle. Jy, dis julle teksvers wat julle moet onthou. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Hy die offer geword vir ons. Iets om oor te dink. Eet som oor te dink. Dink daaraan dat jou sondes vir altyd vergeef is. Dink daaraan dat jy geen offer kan meebring nie. Dit Christus is die enigste offer is. En al wat ons kan doen is vir die Here sê Here, dankie dat U my sondes weggevat het. En natuurlik is belyenis belangrik vir 'n kind van die Here, maar die belyenis is nie 'n offer nie. Die belyenis net om te sê Here, ek het gesondag en ek weet iets vir my gister van Here, ek weet U my vergewe. Help my om anders te, te leef. Dis wat ons vir die Here vra. Hy het jou sondes weggeneem, jou skoon gewas. Daar's niks meer nodig nie. Dit is dit is klaar, dit is verby. Onthou hulle toe Jesus aan die einde ehm um, aan die kruis gesterf het. Jylles soud nie onthou nie, maar dan sê hy dit is volbring. Dit is klaar. Dis eintlik wat die hoëpriester gesê het as hy die offers gebring het. Dit is klaar, dit is volbring. Hy het die werk afgehandel. En nooit weer hoef 'n offer gebring te word nie. Iets om te doen. Daar is meer as 9 wondergewoed. Daar is meer as 90 direkte aanhalings uit Levitikus in die Nuwe Testament. Wees heilig, want ek is heilig, is een van hulle. Wees lief vir jou naaste soos vir jouself. Kan jy dink? Dis dis waar ehm um, Jesus daai quote kry. Hy sê: "Wees lief vir jou naaste soos vir jouself." Daai kom uit Levitikus uit. Is twee van die bekendste. Nou wat ons gaan vra vir julle hierdie week, gaan kyk 'n bietjie, gaan Google 'n bietjie aan, kykie hoeveel tekste en die Nuwe Testament uit Levitikus uitkom. Dis reg so, gaan kyk 'n bietjie. Dis baie interessant. Daar's meer as 90 direkte aanhalings. So Levitikus is 'n belangrike boek. Moenie hom net skiep nie. Lees hom en lees hom in die verstand van hoe dit na nou waar Jesus toe wys. Dis reg so. En dan kan jy net vir die Here weer vooroggend net sê, Here, dankie dat U ons vergewe het. Dankie dat U my vergewe het. Dankie dat ek nie meer onder die oordeel staan nie maar dat Jesus my oordeel gedra het, my straf gedra het vir my sondes. En jy sal weer sien daar's 10 minute saam met Jesus al alles uit Levitikus uit. Jy kan daai Levitikus gedeeltes weer lees. So ehm um, dit is die week se huiswerk. Dit's reg so. Levitikus, een van die wonderlikste boeke in die Ou Testament, want hy word vervul in die Nuwe Testament, soos geen ander Ou Testamentiese boek nie. Moenie hom nie skiep nie. Hereesus baie baie dankie dat ons ver oggend sommer net hier kan sit en kan weerdat u by ons is. Dankie dat u die volmaakte offer vir ons gebring het, u seun Jesus Christus. Dankie toe aan die toe u aan die kruis gesterf het, Jesus vir ons sondes het u geëindig deur te sê dit is volbring, teteles daai. Dit is klaar. U klaar vir ons gesterf. U bloed het vir ons genesing gebring. Dierie wonde het daar vir ons geneesef gekom. Ons loof en prys U daarvoor. Dankie dat ons nie in skuldgevoelens gedompel hoef te word elke keer nie, maar dat ons elke keer na U toe kan kom en ons sondes bely en kan weet dat die dat die sondes vergewe word op grond van die kruis van Jesus. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Alraai, ek sien julle volgende week.